Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oggendoordenkingtyd saam. Ons is besig om te kyk na Jesus se gesprek met sy disippels waar hy hulle voete was en hoe nodig het ons dat hy ons was en reinig. Kom ons gaan kyk wat leer hy ons vandag. Johannes 13 vers 10 sê: Jesus sê vir hom: "Iemand wat klaar gebad het, is heeltemal skoon, behalwe om nog sy voete te was. En julle is mos reeds skoon." Nee, tog nie almal nie. Jesus gebruik 'n fisiese alledaagse beginsel van bad. En hy sê as jy gebad het, is jy skoon, behalwe jou voete. Veral in daai tyd, stof, grondpaaie, oop sandale, jy kon net klaar gebad het en dan is jou voete dadelik weer vuil. Maar Jesus vergeestelik het ook. Is iets van ek het julle klaar heeltemal skoon gemaak. So ek het julle klaar gebad. Maar wat eintlik sê is maar dag tot dag word jou voete, jou gewete, jou kontak met planeet aarde, jou versoekings en son, elke dag is jy maar toch weer 'n bietjie vuil. En het jy nodig dat ek nog steeds jou elke dag ook vergewe vir vandag se sonde. Hy gaan dan oor en hy praat van Judas wat sê nee, almal is nie skoon nie. Judas wat in 'n sonde stryd is, Judas wat vasgevang is in iets. So ek weet nie waar is jy nie, jy's gewas deur Christus, maar elke dag het jy nog steeds genade nodig. Jou voete word nog steeds vuil. Of dalk Judas, jy's dalk besig met konstante volharding in sonde en jy het nodig dat God jou totaal en al was. Wat ook al jou behoefte is, sy genade is vir jou en my genoeg. Hy kan jou was, al is dit net jou voete, of hy kan jou heeltemal was, as jy vandag jou hart en als moet skoonmaak. Waar is jy? Kom ons gaan na hom toe en ons vra dat hy ons was. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, party van ons is al reeds gewas in die bloed, maar ons voete word elke dag 'n bietjie vuil. Elke dag soos in die wêreld, versoekings, mense sonde, en ons het nodig dat jy ons weer dag tot dag reinig. Maar Here, party van ons sit met groot sonde en ons hak vas en ons sit met bagasie en verslawings. Ons het nodig dat jy ons red, verlos en skoon was. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir die genade vir alle mense. U liefde vir almal van ons. Dankie dat u genade genoeg is. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.